Goeiemôre geliefde kinders van die Here. Ek groet julle in hy wonderlike onoorwonlike naam van ons koning Jesus Christus. Ek wil net vanmôre vir iemand sê, as jy 'n kind van die Here is, laat toe dat jou gesindheid die atmosfeer verander wanneer jy in die teenwoordigheid van mense kom. Ek wil vanmôre by u pleit as 'n kind van die Here, gelowig of ongelowig. Het is belangrik dat ons 'n verskil moet maak in die teenwoordigheid van mense. Want ons is duur gekoop, ons is kinders van Christus Jesus. Wanneer die vyand nie meer jou teenwoordigheid as 'n bedreiging kan beskou nie, dan moet jy weet daar is iets fout. En ek wil vanmôre 'n pleidooi maak by die kinders van die Here. Laat toe dat die babietjie roer wanneer jy in die teenwoordigheid van mense kom en die Here seën.